Hi, baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuurder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 9, waak teen hebsig van 25 Februarie tot 3 Maart. Ons geheeteks vir die week vind ons in Lukas 12 vers 15 en het lees: Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig, want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15, ek lees weer. Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig, want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg om hierdie lesie saam te studeer en deur te gaan. Ons bid Here asseblief dat U tot ons harte sal spreek. U woord in ons sal oopmaak. Ons insig sal gee. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Woensdag 1 Maart, Ananias en Safira. Dit moes 'n baie opwindende tyd gewees het om lid te wees van die kerk na die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag. Die apostels het kragtig die evangelie verkondig en duisende is by die kerk aangesluit. Ons lees in Handelinge 4 vers 31 en 32 en toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en in die woord van God met vrymoedigheid gespreek en die menigte van die wat gelowig geword het, was een van hart en siel en die een het gesê dat iets van sy besitting sy eie was, maar hulle het alles in gemeenskap gehad. Wat 'n voorreg moes dit nie gewees het om deel van die vroeë kerk te wees nie. Om te sien hoe die kerk so vinnig groei nie. Om deel te wees van die uitstorting van die Heilige Gees, om dit te beleef. Handelinge 4 vers 34 en 35 sê, want niemand onder hulle was behoeftig nie. Want almal wat besitters van gronde of huise was, het dit verkoop en die prys van wat verkoop is gebring en aan die voete van die apostels neergelê. En aan elkeen is uitgedeel volgens wat hy nodig gehad het. Handelinge 4 vers 34 en 35. Ananias en Safira was deel van hierdie vroeë kerk gewees. Hulle was hoogs beïndruk gewees met wat besig was om te gebeur. Hulle begeer om deel te wees daarvan en hulle toe besluit dat hulle ook van hulle eiendom sal verkoop en die geld vir die kerk sou gee. En tot dusver het alles goed gegaan. Maar in Handelinge 5 vers 1 tot vers 11 het dinge begin skeefloop. Die les vir ons moet daarna kyk en as jy vraag wat gevra word, wat dink jy was die ergste? Om 'n deel van die geld terug te hou of om 'n leuen daaroor te vertel? Waarom was hulle so verskriklik gestraf? Nou, Handelinge 5 vers 1 tot 11 lees. Maar 'n sekere man met die naam van Ananias het saam met sy vrou Safira 'n eiendom verkoop en ook met die medewete van sy vrou van die prys agtergehou en 'n sekere deel gebring en aan die voete van die apostels neergelê. Toe sê Petrus: Ananias, waarom het die Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prys van die grond agter te hou? As dit nie verkoop was nie, het dit nie joune gebly nie. En toe dit verkoop is, was dit nie in jou mag nie. Waarom is dit dat jy hierdie saak in jou hart voorgeneem het? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. En toe Ananias hierdie woorde hoor, het hy neergeval en gesterwe. En 'n groot vrees het gekom oor almal wat dit gehoor het. Daarna het die jong manne opgestaan en hom toegedraai en uitgedra en begrawe. En na verloop van omtrent 3 uur kom sy vrou in sonder om te weet wat voorgeval het. En Petrus het haar aangespreek: Sê vir my of jy die grond vir soveel verkoop het. En sy sê ja, vir soveel. En Petrus sê vir haar: Waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here te versoek? Kyk, die voete van die wat jou man begrawe het, is by die deur en hulle sal jou uitdra. Toe val sy onmiddellik aan sy voete neer en het gesterwe. En die jong manne het ingekom en haar dood gevind en haar uitgedra en by haar man begrawe. En 'n groot vrees het oor die hele gemeente gekom en oor almal wat dit gehoor het. Wel, dit wil voorkom asof hulle opreg begeer het om tot die werk van die kerk by te dra. Maar ons lees in Handelinge van die Apostels bladsy 72. Later het Ananias en Safira die gees bedroef deur aan gevoelens van hebsig toe te gee.
hulle het begin spyt kry oor die belofte wat hulle gemaak het. En spoedig het hulle die weldadige invloed van die seën wat hulle verwarm het met die begeerte om groot dinge ten behoeve van die saak van Christus te doen, verloor. Hulle het dalk begin met die beste motiewe, maar hebsig het veroorsaak dat hulle voorgegee het om te wees wat hulle nie was nie. Die vraag aan die einde van die dag haal Handelinge 5 vers 11 aan wat sê, en een groot vrees het oor die hele gemeente gekom en oor allemaal wat het gehoor het, Handelinge 5 vers 11. Dan vraag die vraag, na hierdie incident moest die mense sekerlik meer versigtig gewees het met hulle tiende betaling, maar hierdie hartseer verslag was nie in die Bybel ingesluit as een waarskuwing om getrou te wees met tiende betaling. In plaas daarvan, wat leer dit ons oor waarheen hebsig ons kan lei? En dit is so waar, hebsig is nie soos een klip wat in die see rondrol en al kleiner en kleiner word nie, maar hebsig is soos een sneeuwbal wat rol en wat groter en groter en groter word. En op die einde van die dag is een mens tot dinge in staat wat jy nooit gedink het jy tot in staat sal wees nie. En dit is wat hier met hulle twee gebeur het, omdat hulle hebsig in hulle harte gehad het, het hulle op die einde van die dag vir die Here geleeg, soos wat Petrus vir hulle gesê het. En dit het hulle lewens gekos, en is hulle die ewige lewe ook gekooi. So hier is een baie groot waarskuwing oor wat hebsig een mens kan drijf om te doen, al is het nie jou eerste motief gewees nie. As ons so'n probleem het, moet ons dit dadelijk naar die Here toe vat, en het voor sy voete neerle, maar bid, Here asseblief help, en haal hebsig uit my hart uit, want slechts hy kan het vir ons doen. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorbeelde wat vir ons opgeskryf is in die woord. Heer, dat ons kan waak teen hebsig. Help ons, Heer, asseblief, om nie in die gat te val nie, maar om het dadelijk voor die voete neer te leen, oorwinning daarover te kry, deur die kracht en die inwonende kracht van die Heilige Gees. Hemelse Vader, asseblief, wees ons genadig in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, julle is ons ingeskakeld vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.